Hi julle en welkom bij ons eerste program hier so by 2.4 GHz. Nou soos julle kan aflei, 2.4 GHz is een program wat gaan oor modelvliegtuie. En ons gaan hierdie program uitbring vir julle. Daar is baie mense wat van hierdie klein modelletjies koop of klein helikoptertjies koop en nog nie regtig gesien het hoe die hele sport ontwikkel en wat alles behels in die sport nie. So in hierdie program gaan ons julle vat en ons gaan klein modelletjies bou, ons gaan hulle toetsvlieg. Ons gaan samen met die modelwinkels uitgaan na hulle vliegvelde toe. Aan die begin van die program wil ons graag eerst die eenvoud van die sport vir julle bring. So ons gaan kyk na die wat hulle noem park flyer of parkvlieg aspek van die sport. Wat dit behels is, dit maak die sport baie meer toegankelijk vir mense. Met andere woorde, jy gaan na jou rugbyveld of jou cricketveld toe en jy vlieg daar so een klein vouw modelletjie soos hierdie of van die kleiner modelletjies wat julle hier achter ons sien. Nou hierdie modelletjie is een wat ons eerste gekies het en ons het hom spesifiek gekies met 'n rede. Eerstens, hy is goedkoop. Hy is 'n goeie modelletjie om te begin as 'n beginner. En die ander ding is, hy is redelijk duursaam. Hy breek nie mak. So dit gee die ouwe geleentheid om 'n kans of wat te vat en as hy hom bietjie hard neersit, dan breek hy nie sommer nie. Alles is breekbaar en wat die Engelse sê, 'n lawn dart, ander woorde wanneer hy so in die grond ingaan, is gewoonlik die einde van die model. Maar hulle plak verskriklik makkelijk weer aan mekaar en jy vlieg hom weer. So dit is 'n baie goeie modelletjie om mee te begin en dit is een wat ons gekies het. Die ander ding van hierdie model is ook, jy kan hom bou dat hy redelijk vinnig vlieg. Dit is 'n klein modelletjie, jy kan hom achter in jou kar hou, so selfs die toegewijde mense in hierdie sport kan oorweeg om so'n modelletjie achter in sy kar te gooi. So jy kan sien 'n baie veelsuidige model. Ons gaan hier so sit, 'n bietjie toerusting uitgepak en het regtig eenvoudig hou. Ons gaan hierdie modelletjie aan mekaar sien, ek gaan so'n bietjie van die tegnologie bespreek, maar ons kan duidelik nie alles in die eerste program doen nie. So volg die program saam met ons, elke week bring ons vir julle nuwe technische aspekte van die sport, en hoe die sport ontwikkel het, en wat alles moontlik gemaakt het, dat ons nou met elektriese modelle so effectief ook kan vlieg. So, kom ons sit die dingetjie aan mekaar. Ok, voor ek vergeet, die modelletjie word gesponsor deur Model Mania en Centurion. Die ouwe beheer daar is, sy naam is Gerald, en hulle het aan ons verskaf. Ek dink almal wil onmiddellik weet wat kos hy. So, soos hy hier so is, met al sy toebehore en toerusting, gaan hy vir jou minder as R1000 kos. Dit sluit nou die radio uit, maar ons sal meer detail daar praat. Hoe die modelletjie kom, en dit is baie interessant, is nog een van die redes waarom ons graag hierdie model gevat het. Hy kom met 'n ou technologiese motorkie, dit is 'n borsel motorkie, in andere woorde, die borselkies binnen die motor, wat ja, nie baie lang hou nie, ook nie baie effectief is met die manier waarop dit elektrisiteit gebruik nie. So ons gaan hierdie hele stelsel met sy beheerstelsel uithaal en ons gaan 'n meer technologies ontwikkelde stelsel hier so insit, wat eerstens die modelletjie ligter maak en om beter werkverrigting gee en ook dan 'n langer vliegtyd op die selle batterijkapasiteit. So kom ons kry hierdie motorkie uit, is eenvoudig. Nou, Gerald het vir my gesê, as jylle besluit om ook sulke modelletjies in die hande te kry, hulle het 'n hele klein werkswinkelkie daarso, of 'n klein produksielijntjie, wat hierdie proses vir jylle kan doen. Maar ek dink een van die lekker dinge van hierdie sport of stokperkie, is om in die week bietjie met jou hande betrokke te raak by die modelletjie, en dan self ook bietjie te bou, en dan die naweek kan vliege mense om en sien of jou bouwerk nou die moeite werd was. So in elk geval, hierso kom hy uit, ons haal die motorkie uit. Hy het 'n spoedbeheerderkie, wat hierso sit, wat is dan uithaal, wat is gaan vervang. En hierso is nog so, lyk soos 'n filter device, wat hy tussenin gesit het, of 'n bietjie elektronika, om van die seine deur na die twee servos toe, wat hierso sit, skoon te hou. Nou wat hierso gaan gebeur is, onder hierdie plakwerk sit daar twee servos, in Afrikaans noem hulle dit 'n hulpmotor, maar in hierdie bedryf ken almal dit maar as servos. Nou hierdie servo het 'n klein armpie daar, ek gaan hom net so vir julle hou. Daai armpie beweeg op en af, en hier gaan 'n klein hegmeganisme hier aankom, wat dan die aileron op en af beweeg. En dit is hoe die vliegtuig hier homself beheer. Nou die ouens van Model Mania het vir ons hierdie motorkies gegee. Het lyk na 'n baie oulike motorkie. Saam met hom kom sy spoedbeheerder. En dan het jy natuurlik die ontvanger nodig, wat die sein van jou radio gaan ontvang en dan die beheer gaan toepas op die model. Goed, die eerste stap is om nou die motorkie hierso vas te skroef.
Terwijl ons so bezig is, sal ek maar vir julle, met my, wat ek nou ondervind het tot dusver, spandeer een paar rand op die gereedskap wat een mens gebruik. Een van die klein sterskroewedraaierkies gebruik een mens regtig baie. En as jy goeie kwaliteit een het, dan maak het die leven soveel gemakkeliker vir jou. Oké, okay, goed, ek het hier so opgestel, recht vir soldeer. Eerste ding is, baie belangrik is hierdie vingerkies. Baie goeie vriend van my, want hy keer dat die mense vingers nie brand nie, wanneer hy soldeer, hy hou die apparate wat gesoldeer word, lekker stil, en is regtig een stukkie apparaat wat mens nie sonder kan klaarkom nie. Een goeie soldeereister, ons in die volgende episode is bykie praat en kyk oor wat goeie soldeereisters is, jou rol soldeersel. En wat mens aan die begin doen is eers al toe die connecties net so klein bykie soldeersel opsit, en dit vergemakkelijk die connectieproces later. So, julle kan sien, ek sit net so, maak hom net nat, en daar is hy reg. Kies, voordat ons verder gaan, moet jy eers hierdie buisie van ons hier oorskuif. Skuif hom lekker diep in, sodat die soldeersel of die soldeerbout hom nie warm maak en laat krimp nie. En al wat jy doen is, jy maak jou soldeerbout net nat, met soldeersel, en bring die twee by mekaar. En laat jou connectie. Blaas hom dat hy mooi afkoel, en as hy met mekaar uitmaak, het jy een goeie connectie daar so. Goed, daar is hy na mekaar gesoldeer, onthou die buisies waarvan ek gepraat het, ons skuif hulle nou af bo oor die connectie, dat hulle mooi tot heel onder kom, en dan is hier nog een stukkie toerusting wat een mens maar kan belê, ek weet nie, Engels noem hulle om een heat gun, hy blaas maar net warm lucht uit bo oor die buisies, en daar kan julle nou sien, ek gaan so probeer stil hou vir die camera, daar kan julle mooi sien hoe die buisies saamgetrek rondom die connectie. Die volgende stap is om nou die motorkie te konnekteer aan die spoedbeheerder, maar soos ons gesê het, ons moet nou uitwerk in wat volgorde met hierdie drie draaikies aan die motorse drie draaikies vaskom. So eerste stap is, jy vat jou propellerkie, nou onthou, dat is aan die een kant van die propeller is daar geskryf, aan die andere kant is daar nie geskryf nie. Jy vat die kat wat geskryf is, en jy wys hom vorentoe na die model, met ander woorde, hy gaan so gemonteer word op hierdie modelletjie. As mens hom anders te ommonteer, werk dit nie. Selfs al verander jy die richting van die motor om ons steeds die modelletjie laat vorentoe beweeg, hy slat nie effectief nie. In ander woorde, die geskryf moet altyd vorentoe wys. Nou ek het een klein trick, daar is twee maniere om dit te doen. Een van die maniere is, hulle soldeer koppelstukke vast aan hierdie draaikies en aan hierdie draaikies en meng hulle rond tot die rechte richting kry. Ons gebruik drie draaikies en hoekom doen ons dit? Ons wil graag die gewig op hierdie klein modelletjie so laag as moontlik hou. En een van die goed wat die mens kan doen is om so ver as moontlik minder en minder toerusting op te soldeer en op te sit. So ons gaan probeer om hierdie draaikies direct hier op te soldeer. Ons moet eerst die richting bepaal. En nou gebruik ons hierdie drie krokodilklampies en ons connecteer die motor met die spoedbeheerder op. En dan as hy nie reg is nie, dan ruil ons net twee van die klampies om te kyk wat die regte richting is. Goed, ons het alles nou opgeconnecteer. Julle kan sien ons drie krokodilklampies daar so aan die spoedbeheerder en nou is die toets om te kyk of hy in die regte richting draai. Mens kan voel hy blaas daar aan die achterkant, so hy gaan duidelik in die regte richting ingaan. Ons is nou gelukkig geweest hierdie keer en die volgorde reg gekry. As jy in die verkeerde richting draai, en ander woorde die lucht word vorentoe geblaas, dan ruil mens net twee van die krokodilklampies om. So ons gaan dit nou uit mekaar uitmaak, opsoldeer, en dan gaan ons gou-gou die linkages op hierdie twee servos sit. Een van die laaste stappe nou natuurlijk, is om die controlearmpies te connecteer met die servo motorkie hierso. Hierdie controlearmpies kan verstel word. Door die plastiek gedeeltekie hier te draai, is hier een skroefdraad, dan gaan hy in en uit, maar in ander woorde, hy word langer of korter, na gelang van hoe jy hom draai. So waarvan ek hou, is altyd die radio aan te sit, en die twee servos te centraliseer, dat ek weet waar hulle is, voordat ek begin die type verstellings maak. Nou hierdie type delta flerke, of kom ek sê liever meeste delta flerke, wanneer hulle neutraal vlieg, in ander woorde, wanneer hulle reguit vlieg, hou dit daarvan dat die aileron eventjes op is. Kom, ek vat die lineaal en wys ek julle net gou gedaan so. Dit sou nou heeltemal neutraal gewees het, maar waarvan hulle hou is altyd die aileron so eventjes op.
So ons gaan proberen om dit recht te krijgen. Dit hoeft niet perfect te wees nie, want ons is een programmeerbare radio. Ons kan dit inprogrammeren in die radio ook om het 100% recht te krijgen. Maar mens probeer altijd dat je mechanische mechanismes so naby as moontlik en akkuraat as moontlik is, en dan op je radio doe je niet die fijn beheer, dat die radio niet voor die grove beheer gebruik word nie. Goed, kom ons sit hierdie controlearmpies in, ek het klaar een hier so in, en as ek hom so vinnig kyk, lyk dit asof hy min of meer reg gaan wees, dalk is hy bietjie te kort, as ek hom 'n bietjie langer maak, dat hy omtrent daar so sit, gaan hy waarskynlik reg wees. So ons gaan hierdie armpie net weer afhaal hierso, en dan gaan ons hom net eenvoudig uitskroef. Nee, dat is om min of meer reg het, en dan kan ons later in die fijn verstellings op hom maak. Hier is redelijk eenvoudig. Goed, so daar is die modelletjie klaar. Al wat ons moet doen is die laatste stukje plastiek hier opplak. En ons kry maar net so in lijn, druk al die elektronika toe, druk hom daar so vas, en dan het hy sy batterijkap compartiment daar so, is heel netjes, hoe hy open toe maak, en sal die batterijke natuurlijk nou net daar so inglij. Ons gaan nog sy twee vlerkies opsit, maar dit is baie, baie eenvoudig. Die twee vlerkies skuif net in positie in, en as so, kyk daar is so klein gaaikie waar een skroefie deurpas, net om die vlerkie in positie te hou. Maar dat is net een kwestie van inskuif daar. So jylle moet saamstem, baie, baie makkelike modelletje om te bou. Ek denk meeste mense sal kans sien om hierdie eenetjie te bou, en ons gaan morgen bykie kyk en om vlieg, en vir julle wys hoe sy werkverrichting is. So, na die breek, gaan ons bykie vliegveld toe, ons gaan kuier saam met die mense van Modelmania, en ons gaan toets ons modelletje. Welkom terug, ons is woensdagochtend hierso, julle gaan so bietjie verkeer in die achtergrond hoor, want hierdie ander mense gaan werk, maar ons het kom speel. Ek is hierso saam met Gerald van Modelmania. Welkom Gerald op ons heel eerste program. Baie dankie. Gerald van Modelmania, hulle winkel specialiseer specifiek in elektrische modelle. Hulle bou reuse groot modelle, maar hulle bou ook van die klein parkvliegmodelletjies. Nou Gerald, hoe sien jy die mark in die toekomst wat parkvlieg betref? Pierre, ek denk die mark in elektrische vliegtuie gaan toeneem. En die rede daarvoor is gemakkelijkheid. Jy kan met kleiner vliegtuie dieselfde pret hê as wat baie ouens met baie massieve petrol of binnenbrand engine vliegtuie het. So, my persoonlijke opinie is, dit gaan die mark wees van die toekomst. Elektrisch staan ook nie terug vir grootte nie. Ons kan groot modelle bou met die selle krag en of meer as 'n binnenbrandmotor. Maar die gemakkelijkheid van die klein vliegtuie is wat het so binnen bereik maak van baie meer mense. Hele klomp jaar terug, as mense gaan vlieg het, moes jy teruggaan, jou modelletjie skoon maak en was, en dit was 'n groot proces gewees. Ek denk die ander ding wat ek ook achtergekom het was, as mens met die elektrisch vlieg, omdat hulle nie geraas maak nie, kan mens in bebouwde gebiede vlieg, dit maak het baie gemakkelijk. Wanneer mens begin om buitenkant die stede te gaan vlieg, moet mens altyd kyk na veiligheid. Ons vlieg hier so in 'n veiligheidskompleks, so ons kan enige tyd hier naartoe kom, vroeg in die ochend, laat in die aand, soos ek reg, Gerald? Ja, definitief. Die vroeg ochendure geef jou beter weeromstandighede oor die algemeen, so ons hou daarvan om vroeg in die ochend uit te kom. Veiligheid is baie belangrik, een mens moet onthou die gewig van die vliegtuie moet binnen perke wees om veilig te bly. Daar is reëls daarvan wat een mens kan kry dier, daar is een groep met die naam van SAMA wat alles beheer en hulle het maatreëls wat een mens moet volg en dan sal dit veilig bly. Ek denk Gerald is heeltemal reg, jy weet SAMA het geleer by die Amerikaners waar hierdie sport, die parkvliegsport, baie baie populair geword het. Wat SAMA gedoen het, hulle het dit onder hulle vlerk geneem en hulle het 'n paar guidelines neergesit van wat een mens moet doen. Onder andere kyk hulle na wat sy vlerkspan van 1.2 meter, hy mag nie groter as 1.2 meter wees nie. Hulle kyk ook na gewig, ek denk het is omtrent 1 kilogram. En dan kyk hulle na die vliegveld en hulle sê, hulle stel voor dat mens die modelletjies vlieg op een vliegveld omtrent 100 by 50 meter minimum.
en dan ons ceiling of hoogte wat niet meer dan 50 meter gaan wees nie. Gerald, ons het gestrand hierdie modelletjie van een gebouw. Ek het vir die mense gewys hoe ons omgebouw het. Het is regtig 'n makkelijke model om te bouwen. Ja. Het hulle ook verduidelik dat julle het hierdie pakket ontwikkel specifiek vir hierdie vliegtuigies. En as hy recht opgestel is, kan een beginner begin met so'n vliegtuigie? Een beginner kan begin met so'n vliegtuig en die groot rede is dat hierdie eindste vliegtuigie een baie goeie laaspoed vermoe het. Hy is baie lig, hy is heel binnen die SAMA vereistes vir een ligvliegtuigie. Hy vlieg baie goed in een laaspoed en hy het een bykie spoed ook, as een mens een bykie genot wil hê. Die vliegtuigie kan redelijk vinnig vlieg. Die ander ding is die materiaal waaruit hy gemaakt is wat hulle noem EPP. Dit is een type van een foam wat een mens met superglue aan mekaar kan sit. So as iets breek, kan jy aan mekaar superglue en dadelijk weer begin vlieg. En dit is die groot voordeel van so'n type dingetjie. 100%. Luister, wat is ook gedoen het, ons het die klompie modelletjies saamgebring. Kom ons gesels een bykie oor die modelletjies. Gerald, ons is hier so by een van die, kom ons noem het een skaal model. Ja. Maar hy is een bykie anderste, want hy het nie propellers nie. Hierdie peer het elektrische turbine. Wat het beteken is, dit is baie soos een echte turbine, behalwe het elektrische motorkie wat en dit geef hom een bykie van een skaal manier hoe hy vlieg is mooi op skaal. Die klank tot is redelijk. Ons gaan hom nou vlieg. Turbine. Ja, hy klink amper soos 'n turbine. Mense, hierdie ding is soos 'n groot haardroër. Ja. Is ek reg? Ja, heeltemal. Dan het ons nog een daarso. Hy is regtig mooi. Dis nou die nieuwe, wat is het, A380 Airbus? Ja. Okay. Hy het vier elektrische turbines op. Hy trek redelike stroom. As 'n mens 'n batterij insit, dan moet jy weer die batterij technologie moet eintlik goed wees om daai tipe stroom te lewer. Ja. Want hierdie elektriese turbines is jy weet, hulle soek baie stroom om doeltreffend te wees. Ja. Hulle is nie so doeltreffend soos 'n propeller nog nie. Nee, glad nie. Nee, die vliegtuig sal baie beter vlieg as ons 'n gewone propeller opsit. Ja, maar ons wil hom skaal hou, so ons jy wil hom skaal hou en hy moet daai halwe skaal klank hê en dit maak dit oulik. Stem saam. En dan het ons 'n baie spesiale model daarso, dis die Sebat. Dit is die Angel S. Dis 'n baie goeie aerobatiese vliegtuig. Baie ligte vlerklading en ons sal sien as hy vlieg. Dit is 'n baie, baie hoë performance vliegtuig. Ja. Dit is nou nie echt Afrikaans nie, ek is jammer, maar dit is 'n baie... En dit is nie 'n beginner model. Dit is nie 'n beginner model nie. Jy moet bietjie verstaan wat jy doen. Jy moet verstaan wat jy doen, ja. Heeltemal. Okay, ons gaan so 'n bietjie afstap hierso. Gerald, nou is ons by 'n ander skaal modelletjies, die Tiger Moth. Een van my gunsteling modelle. Ek dink baie mense is 'n gunsteling model. Dit is nou 'n vliegtuig wat hulle ontwerp het voor die Eerste Wêreldoorlog. Baie goeie vlieër, alhoewel hulle is van as jy 'n skaalmodel het, is hulle 'n bietjie moeilik om te vlieg. Baie keer hulle kan byt. O ja. Dis wat ons dit noem as hy jou kan ontkant vang. Ja, ja. Dan kan dit moeilikheid, dit kan moeilik raak. Jy het 'n pragtige model hier. So, ons het twee hier, so dis die militêre weergawe. Ja, hulle was in die Eerste Wêreldoorlog het hulle gekamoufleer van bo af, want dit is waar hulle aanvalle vandaan gekom het. Onder was hulle geel en ek dink nie hulle was te bekommerd oor aanvalle van onder af nie, so hulle het meestal net van bo af gekamoufleer. En dit lyk nogal mooi. En hier is die siviele weergawe. Hulle het dit ook gebruik as 'n opleidingsvliegtuig in daai dae. Dan, Gerald, het ons een laaste dubbelvlerk model. Dit is 'n Pitts 12. Gewoonlik in die radiobeheer bedryf, as jy die naam Pitts gebruik, dan kry mens koue rillings in terme van die manier hoe hulle vlieg. As jy dan dink, as jy 'n vliegtuig wil aerobaties maak, die enigste ding wat jy doen is haal al sy stabiliteit uit. Dan is hy aerobaties. Ja. So dit maak hulle baie moeilik om te vlieg oor die algemeen. Die Pitts 12 is nog die oorspronklike Pitts voor die Pitts Special wat mense meestal ken wat aerobatiese skoue doen in ons land vooral. Hierdie is 'n bietjie langer en dit maak hom 'n bietjie vriendeliker om te vlieg. So hy is nie 'n moeilike vliegtuig om te vlieg. Inteendeel baie baie maklik om te vlieg. Goed. Kom ons gaan vlieg 'n paar van die modelletjies. Ja, ons gaan voor ons dit doen, Gerald, moet ons nou eers gaan kyk of die ding wat ons gisterand gebou het actually vlieg, hè? Dit sien ek na uit. Ek vind of hierdie dingetjie wat ons gisterand gebou het nou vlieg. Gerald gaan net gou seker maak al die controles werk reg. Ja,
Ja, recht? Dat is perfect. Hij is evens op, zoals ons die model kent. En dat lijkt recht. Ons zal in die lucht zien. Oké. Okay. Ons gaan hem hier so in die wind ingooi. Die wind, dat is een baie lichte wind, maar hij komt hier van ons rugkant af. So ons gaan die modelletje in die wind ingooi. Wat ons gaan doen, is gaan hem eerst net gooien en kijken of hij vliegt. Als hij vliegt en Gerald is gelukkig met hoe hij reageert in die lucht, gaan hij kracht aanzet en dan gaan we hem uitvat. Okay. Ons net gaan die motor toe. Oké, ek is gelukkig. Reg. Ja. Hij vliegt baie mooi, Pierre. Baie mooi gebouwd. Ek gaan hem nou een bietjie trim. Wat Gerald doen is hy om trim. Hij zal bijvoorbeeld die linker of die rechterkantste aileron even zijn verstelling maken dat die vliegtuig hier rechtuit vliegt. Het is baie moeilijk als hij vliegt, want jij moet je handen van die stokken afhalen om die trim te kunnen doen. So hij gaat een beetje snaaks lijkt terwijl ons dit doen, maar als ons hem eerst rechtuit, excuse dat ik oor die camera's vlieg, als ons hem eerst rechtuit, dan zal hij mooi rechtuit vliegen. En die idee is om hem te krijgen dat hij rechtuit vliegt zonder dat hij aan die stokken raakt. Dis recht, ja. Als ons hem los, dan zal hij in die op die cellen, wat is die rechte Afrikaanse woord voor trajectory? Ja, blij. Traject. Traject, en met die cellen traject blij. Daar zijn. Prachtig. Daar zijn nou mooi recht. Nou kunnen we eens kijken hoe vinnig kan hij vliegen. En dat is wat ik ook van die modelletjes. Hulle is baie pret hoor, baie pret, baie aerobatisch, baie stabiel. In die beginner kan hem aanvankelijk stadig vlieg, tot hy genoeg zelfvertrouwen opgebouwd het. Ja, heel te mal. En dan is hy stok voor en toe druk, dan het hy vliegtuig wat bykie die adrenaline aan die gang krijgt. Definitief, ja, dit, hulle is baie pret. As jy kan sien hoe stabiel hy is ten een laaspoed, dit is eindelijk ongelooflijk hoe die type vlerkontwerp werk, hoe goed het werk. En dan, dit geef jou een klomp vliegtuigjes in een. Dan kan ons bykie spoed gee. En omdat hij zo'n klein modelletje is, hij zeker nou niet zo vinnig wat hij daar vliegt, maar omdat hij klein is, geef je die indruk van een vinnige vlieg. Ja, definitief. Dit is niet zo vinnig nie, maar dit is baie pret. Raad julle, dis al wat vir ons tyd het hierdie week. Baie dankie. Onthou volgende week, selle tyd, selle plek, 2.4 GHz. Dan gaan kuier ons weer saam met 'n nuwe modelwinkel. Maar Gerald, baie dankie vir die kuierkie. Was regtig lekker geweest saam met jou. Dit was 'n plesier. Dis 'n heerlike oggend. Ek het baie lekker gevlieg en dit geniet. Baie dankie. Gerald, voordat ons loop, wil ek jou vra om hierdie modelletjie te teken. Dit is ons heel eerste model. Ja. En hy gaan 'n spesiale plek hê daar by ons. Daar sy. Baie dankie. Reg dan, tot de volgende keer. Onthou, hou die vingers op die stokke en die eries uit die son uit.